Die swart en die geel. Hulle speel van regs na links. En hierdie kragmeting. Bal wat hoog, hoog, hoog geskop word. En die op van die bal die na buite. Maar as die manne van Greyton wat nou bal het. Bal beskikbaar, loskak met bal aan hand, Philander. Van hom uitspeel en dit is skrimskakel. Gaan hy hoor en dwars deur die gaping gaan hy. Wat gaan kyk of hy die ekstra 2 punte kan kry met 'n drop goal poging, gaan hy hom vat, droppie. En briljant. Hy wys net, man, as ek nie die bakkie kan nader, die vat ek hom sommer self. Maar wat 'n briljante Bradley Koopman daar, die man. Nou kom hy uit. Ja, nou van die buite sit hy aangesny daar. Hy vat hom weg. Hy vat hom weg. Hy vat hom weg. Vat hy hom weg. All the way. Skiet hom met soos 'n brood in 'n toastermasjien. Nou sit Ganga ons kan skakel BC. Speel hom feit uit daar vir die grote buitesenter. Hy stoot deur die verdediging. En hy druk hom. Briljant, briljant, briljant. Paar meter weg van die doellyn. Nee, van die kwartgebied van Elandskloof. Weer eens die Godzilla klop weer klop by 'n man. Die aangee na Manuel Adams. Af vertrek hy. Manuel Adams en die aangee vir Stoffels. Warren Stoffels. Gaan hy hoor. Ganga. Ganga lê vorentoe. Hy tref hom. Tussen die pale deur. By 'n paar manne plat ingewag, Philander. Die tyd gee, speel hom uit in die hande daar so van sy buitesenter. Die man is vlugvoetig. Binne buite byna hom sy kyk opgepik. Hy skot en hoor gaan hy. Briljant. Sal nou vir sê weer is aan die kant van Elandskloof wat oorduik. Philander. Ja, die bal dwars deur die pale. Moet sê, die wyntjie wat baie baie gevaarlik sny van agter af. Maar ek sny self. Aangekry deur die heel agter van Greyton, Fabian Steyn is nog steeds stem in die teenaanval. Sit die skoppie deur Briljant. Gaan Hendricks hom kry? Nee, op verby in die hande van Anderson. Hy vat hom maar as hy kan en Anderson die binne gee in die hande van Hendricks en hy sny dwars deur. Hendricks alle wêreld. Briljant die visie van daardie jong man, Wanay Anderson. Vir doelskop om te kom, Fabian Steyn. Tref hom in die right boot. Briljant, ja, gee hom dwars deur die pale, Flav wat hom hoog skiet. En as skoon gemaak word, Stoffels uit vir die Godzilla, Kortiekie, Manuel Adams. Hy gaan hy in, klop en hy klop twee. En hy stamp nog 'n man af, hierdie man is sterk op sy voet met die lokomotief. Adams. Hy voel weer goed om hier so te speel waar hy reeds van tevore gespeel het vir daardie manne van Caledon in die groot uitdag. Bal is uit. Bal is uit, sê die skeidsregter, bal beskikbaar. Stoffels, die klein kindjie, maar hy word weggevee daar so. En plat waar hy geloop. Bal nou beskikbaar, opgepak en gedraai deur die steelkindjie. En oor word daar geduik. Briljant. Skeidsregter wat sê, manne, gee net die spasie om oop. Goed, sy voorspring is onder beheer gekry. Maar strafskop, skeidsregter wat sê, die een is Q. Wind wat 'n reuse impak het op hierdie wedstryd. En dis die einde van hierdie kragmeting. Briljant. Greyton wat wegstap as oorwinnaar 26-21 in hierdie kragmeting. Dis hoe sake huidiglik staan.